Goeiedag. Ons kry in die situasie van Samuel dat sy kinders die voorbeeld volg van Eli se kinders, waar hulle omkoopgeskenke aanneem en nie werklik in geregtigheid leef nie. Die volk raak kwaad daarvoor en kom na Samuel toe en sê vir Samuel, ons gaan nie jou kinders volg nie. Ons wil liewer 'n koning hê soos die nasies om ons. En Samuel gaan huil voor die Here daaroor. Die Here sê vir hom, dis nie jou wat hulle in die steek laat nie, dis vir my teen wie hulle draai. Nou, as ons kyk na ons tyd, is daar soveel korrupsie en ook korrupte leiers wat aangestel word. Dan moet ons besef dat dieselfde geld ook in ons tyd. Die mense het nie respek vir God nie. Omdat hulle nie respek vir God het nie, is waardes nie meer vir hulle van belang nie. En nou kan ons op 'n afstand staan en hulle kritiseer, maar weet jy wat? Ons moet so versigtig wees dat ons nie saam met hulle die spel speel, maar daardie omkoopgeskenk aanbied. En ons kinders sien dit raak en ons kinders leer van ons om ook deel te wees van korrupsie nie. Kom ons bid dat die Here ons wysheid sal gee in hierdie situasie om te weet hoe om op te tree, wysheid oor hoe om te lewe, dat ons nie deel raak van hierdie spel nie en dat ons met ons lewens 'n positiewe alternatief uitleef.